ek is die hoof van Hoërskool FH Odendaal, baie trotse hoof op ons skool. Ons skool is geleë in Derdepoort. Dit is in Eastland in Pretoria. Is 'n skool wat geweldig gegroei die afgelope tyd. Ek is seker of van julle het met die show gesien. Julle het mas net gesit daar gaan. Dat ons kinders is regtig waar lewenslustige kinders, hulle is weet opgewonde kinders, hulle is gelukkig in ons skool. En ons probeer regtig waar dit ook so uitdra in ons gemeenskap. Ons kinders kom van ver, baie van hulle kom van ver. Weet dat ons skool is 'n baken van hoop vir hulle in ons omgewing. Ek dink Lifeline is dit is regtig presies wat die woord vir die wat julle naam is wat dit vir die kinders beteken. Dit is regtig 'n lifeline. Kinders is in 'n situasie in vandag se lewe dat hulle regtig waar 'n organisasie nodig het wat hulle kan kontak om hulle te kan help in hulle omstandighede of in hulle spesifieke behoeftes. En ek dink die boodskap wat julle vandag oorgedra het vir ons kinders is van ongelooflike waarde vir hulle. Sien, ek dink ons kinders het iets nodig en weet in vandag se tyd om ambisieus te wees, om te gaan weet om te weet waar jy wil gaan in die lewe. En ek dink Be Your Dream is 'n uitstekende organisasie in daai opsig ook om vir die kinders regtig te kan weet te kan wys dat hy kan sy drome uitleef wat weet wat daar buite is, weet dat dit nie 'n onbereikbare ding is nie. Elke kind kan sy eie droom uitleef en verwerklik soos wat hy wil. Daar's soveel geleenthede en jy moet net aanhou glo, hard werk en trots wees op wat jy doen. Dan sal jy sukses maak van jou lewe en jy sal 'n trotse burger van Suid-Afrika kan wees. What happened today at Linkos? They called us for anybody that's interested in the makeup artist thing. So we went there to the teacher. She explained everything to us. Then I went to Mr. Pretorius. After that, Mr. Pretorius introduced me to you. I received a makeup course from JB Makeup School. Al die kinders is baie opgewonde geweest. Hulle het aan hy baie geniet. Ons show is baie vol energie en vibe en die kinders het geniet en dit wat jy vir hulle met hulle gedeel het, dink ek gaan hulle onthou soos daai lifeline nommer. Want hulle gaan dit altyd onthou en hulle weet hulle sal dit kan skakel as hulle in die moeilikheid is of probleme het. Ek wil vir julle sê baie dankie dat julle gekom het. Aanvanklik het ek net die e-mail gekry en gewonder wat gaan ons doen? Maar ek is so bly julle is baie professioneel. Julle het gekom, julle was op tyd hierso. Julle het ons kinders baie mooi besig gehou. Baie dankie vir julle en ek hoop dat julle 'n geseënde pad vorentoe. Wees jouself. Gaan vir jou droom. Moenie terughou nie. Jy kan wees wat jy wil wees. Moenie laat ander mense jou droom doodmaak nie.